Die nuwe jaar begin met 'n kommerwekkende oranje vlak 9 waarskuwing vir nog oorstromings wat kan plaasvind Dinsdag daar al langs die oostelike plateaurand in Limpopo en dele van die Laagveld en 'n vlak 6 waarskuwing vir die omliggende gebiede. Tot en met Maandagoggend het daar al klaar meer as 250 mm neergestort hier in dele van Limpopo, veral die plateaurand gedeeltes en hier in Graskop. Dit is die areas wat die meeste reën gaan kry die volgende paar dae en dit is as gevolg van daai tropiese stelsel wat baie vochtige warm lug inbring en dan stoot dit teen die berge, dit lig dan op en dan soos dit afkoel, stort dit baie reën neer oor een omgewing en dit is ook die areas waar die riviere begin, so die grootste gevaar is die riviere en die damme wat kan oorloop. Aanhoudende swaar reën gaan lei na oorstromings soos genoem daar in dele van Limpopo Dinsdag met 'n 80% kans vir die omliggende gebiede en dan later kan 'n paar donderstorms ook opsteek hier oor die sentrale gebiede van Suid-Afrika, KwaZulu-Natal en die Hoofveld. Maar ek wil vir julle ons geakkumuleerde reënvalmodel wys. Dit wys nou hoeveel reën gaan waar val die volgende 2 dae. Dit is nou tot Dinsdag aand en ek het die kleure ook so 'n bietjie verander want nou tel die wit meer as 100 mm op en die swart tel areas waar meer as 300 mm kan neerstort die volgende 48 uur. Dit is ongelooflik baie reën en ons het gesien daar het al klaar indrukwekkende baie reën geval in daai omgewings. Maar die teenoorgestelde in die weste van die land Dinsdag waar ons hittegolftoestande verwag tot en met Donderdag waar dit ongelooflik warm en droog gaan wees en winderig teen tye, so 'n hoë brandgevaar is steeds in plek vir die Kaap-provinsies, veral in dele van die Karoo en die Klein Karoo en dan gaan dit ook winderig raak soos die reën neerstort in dele van Limpopo en die Bosveld. Ons begin met die Wes-Kaap en soos genoem, dis 'n ander wêreld hier in die Weste. Dit is bloedig warm en sonnig, 'n hoë brandgevaar vir die Boland, die Wynlande, die Karoo met 27 hier in Kaapstad asook in Bredasdorp, 34 in Laingsburg, hittegolftoestande in Bredasdorp en hierdie omgewing hierso waar dit ook ongelooflik warm gaan wees en winderig, so die weerdiens waarsku teen weggelbrande, 'n rooi waarskuwing vir ook weggelbrande in dele van die Oos-Kaap. Hier al langs die kus temperature so in die hoë 20s en dan later gaan donderbuie opsteek na 'n baie warm dag oor die noordooste met 'n aanlandige suidewind wat gaan waai hier in Oos-London. In KwaZulu-Natal is dit meestal sonnig tot gedeeltelik bewolk en dan plek sal enkele donderbuie opsteek Dinsdag vanaf die middag tot laatmiddag na 'n warm en bedompige dag. Ons beweeg na Mpumalanga toe waar ons daai band reënmassa sal sien afbeweeg vanaf die noorde. Dit sal later beweeg oor dele van die Laagveld. Dit is ook waar ons waarskuwing in plek het met enkele donderbuie wat gaan opsteek oor die Hoofveld. Kyk hierdie pink golf wat lê hier oor die plateaurand van Limpopo. Ons verwag swaar reën. Dit gaan aanhoudend reën aan en af. Partykeer gaan die reën swaarder wees, 'n bietjie ophou, maar een ding is verseker, ons verwag ongelooflik baie reën in daai omgewing, so asseblief wees versigtig en dit gaan veral gevaarlik wees vir die riviere in die omgewing. Dis 'n warm dag in Limpopo, temperature styg bo 30 met enkele donderbuie wat hier en daar kan opsteek, veral oor die grensgebiede van Noordwes en die Noord-Kaap waar dit ook bloedig warm gaan wees, 40 in Appington asook in Prieska en 32 in Sutherland. 37 in Kimberley en ook 'n warm tot baie warm dag lê voor vir die Vrystaat en as gevolg van die hitte gaan 'n paar donderstorms hier en daar opsteek. In Gauteng maksimum temperature so in die hoë 20s met ook 'n 30% kans vir donderbuie Dinsdag. Ons kyk nou gou vinnig na ons buurland en dit gaan mistig wees aanvanklik hier al langs die kus en na 'n bloedig warm dag gaan donderbuie opsteek in Keetmanshoop, Mariental asook hier oor die noordelike gebiede in die omgewing van Windhoek en al die pad tot daar in Oshakati en Grootfontein. Woensdag gaan die reën so bietjie rustiger wees, maar ons verwag steeds swaar reën daar in dele van Limpopo en nou meer dele van Mpumalanga, so ons gaan nog steeds 'n waarskuwing in plek hê, want ons weer die grond is ongelooflik versadig met enkele donderbuie wat kan opsteek hier in die sentrale gebiede van Suid-Afrika. Dan teen Donderdag het ons 'n koue front wat ligte reën gaan inbring vir Kaapstad, later dele van die suidkus, hulle het die reën nodig en steeds daai laagdrukstelsel wat reënbuie aan en af gaan bring vir Limpopo en Mpumalanga en in sekere gebiede gaan die reën weer swaarder raak, so asseblief wees op die uitkyk vir waarskuwings uitgereik deur die weerdiens.